Vir my is hier baie goeders om te doen in die area. Ek moet sê ons jag graag saam met vriende en ons gaan nie net oor die jag nie, ons gaan saam en braai bietjie vleis daar op die berge wat ek al was, ons nou besig is met dit. En ja, dis maar saam vriende kuier en goed dat ons besig is op die plaas. Die mens moet maar vir jou stokperdjie uitdink. Dit is belangrik. Jong, hier is maar min goed wat jy kan doen. Fisies hier is maar min restaurante, min plekke. So wat 'n ouma doen as jy het maar vriende wat kom kuier, so wat ons doen op 'n Saterdag is ons sal gaan jag of wat ook al en byvoorbeeld na die tyd braai sommer in die veld of iets. So dit is als goeders wat jy nie noodwendig sal doen in 'n groter stad nie. Maar jy sal meer by vriende se huise kuier en goeders omdat jy nie noodwendig kan uitgaan nie. So wat ons sal doen is ons sal by vriende gaan eet of gaan kuier of goed doen saam met vriende of nou en dan ry na lekker plekke toe hier om jou. By die Oranje rivier byvoorbeeld hier in die distrik kan mense iets gaan doen. Jy kan gaan boot ry op die Gariepdam. So jy moet maar een keer ry, maar hier's heel wat goed om jouself mee besig te hou. Ja, so ek dink wat sal mense kan doen in Berghol? Ons is mos bekend vir die Drakensberge. So ek dink mense kan lekker hikes daar doen. Daar's regtig beautiful hikes om te doen. Vooral daar by die amphitheater. En dan ook, daar's lekker golf, goeie restaurante in die Champagne Valley naby ons. So ek dink daar's redelik lekker goed om te doen, veral vir soos toeriste of mense wat net deurry of so aan. In ons area is daar eintlik nog 'n paar goed om te doen, daar's staproetes, river rafting, die Valdam is net hier om die draai. Parijs is nie te ver nie, goeie golfbane. Die aan die val is al baie nice plekke om te besoek. Restaurante, plekke waar mens kan watersport doen. En dis 'n mooi area. Dis 'n lekker plek om te wees. Die vlaktes is mooi, die rand is mooi. Sekerbosrand natuurreservaat is naby aan ons. En as jy met stad toe gaan, is dit om die draai. In hierdie area is jy baie om te doen vir pretie. Ek dink wel, behalwe vir boerdery en boerdery aktiwiteite, gaan jy maar Klerksdorp of Potch of Parys toe moet gaan om iets lekkers te doen. En dan Wommerandstad het Bona Bona, wat eintlik baie oulik is.